Hallo. Kyk Jy hier. mag nog nie. Nee, ek mag hierdie hand vashou. Mense sien mos nie wie dit nie. Jy's reg. Vat gou die ander hand. Ja. Kyk gou daar, was nooit 'n ring aan daai vinger Nou toe nie. sê vir my geluk. En Corrie, baie geluk met julle troue, hoor. Kan jy glo ons het die knoop deurgehak? Wanneer het julle verloof geraak? Saterdag en Jy mag ons, nou nog nie praat nie, ons het hoor. Saterdag verloof geraak. Ons is Sondagmiddag getroud. Sorry, dis exciting. Vinnig, ja, En maar dis 'n moedtroue. Ons moes Hy is swanger. Jy mag nog nie praat nie. Sorry. Ja, maar mens kan nie 'n stem in elk geval herken nie, hoor. Okay, terug. Kom ons begin hom weer. Ja, hallo, Rikus. Ons gaan nie weer begin nie. Hierdie is deel van die program. Hoe gaan dit met jou? Baie goed om jou. Is baie lekker om jou te sien. Hoe was die boot? Sorry, maar sê gou iets. Sorry. Het jy my nuwe bril gesien? Ja. Kyk gou daar in die kamera. So ek het besef, ek het vir die heel eerste keer in my lewe vir 'n oogtoets gegaan. Ja. En die oogspesialis het gesê ek is 95% blind. Hoorie. En hoe lyk ek vir jou? Hoorie. Ek het nie geweet jy's so lelik nie. Wat 'n lelike bliksem. Weet jy soos wie lyk jy? Ja. Andrei Stander. Weet jy wie was dit? Die cricketspeler. Nee. Die Pedofiel. mense sal weet hy het Die pedofiel. hy het in die 80s die banke so geroof. Hy was 'n legend eintlik toe nou na dese. Ja. En hy het presies daai bril gedra en so snor. Ja. Sal jy vir ons 'n foto van Andrei Stander opsit as jy omgee nie? Dankie. Adri. Ek dink hier bel Andrei Stander my nou. Ja. Dink net gou, want is dit CJ Stander se pa? Hanlie Retief. Is rapport. Ons nou met haar Ja, praat. sy wil seker maar praat oor die look en So al verskil, daar's eintlik nie verskil tussen jou en Andrei Stander nie. Die verskil tussen hom en jou, hy's gevang. Jy's nog ek's net nog nie gevang nie, presies. Ja, hoeveel geld het jy al gesteel? So ek het R75 so ruk terug by Standard Bank gesteel. Ja. Ja, well done. Money in the bag. Dis 'n goeie begin. Ja, so 'n klein sakkie gevat, toe gaan steel ek haar. Hou net aan dat ek gaan my koffie net vat. Ja. Rikus, Vra okay, vir my genoeg oor my. Nee, vra vir my waar was ek? Nee, kom ek haal maar die bril af. Ek en nou ou seker nou nie. Ek meen as 'n ou te clown is, hoef jy nou ook seker nie soos 'n clown te lyk nie. Waar was jy die naweek? Ek was op 'n boot. En het julle iets gevang? Het julle iets gevang? Herpies. Hoorie, dit was so lekker. Verstik ek aan my koffie, hulle het herpies gevang. Hoorie, dit was nou so lekker geweest. Was dit lekker? Het jy gedrink hierdie week? Ja, Ja, ja. Jy weet ek was 2011 laas op 'n boot. op 'n boot, want en elke keer nooi hulle my en Kurt veral elk jaar. Sê ek nee. Ek wil nie gaan nie want ek raak seesiek. Jy ken mos ek kom mos Ja. nie diep see op. Korrek. En jy seesiek geraak. Niks. Niks nie. So nou het ek weer moed. So dit wys jou net as jy die heeltyd drink, want ek vermoed jy het die heeltyd gedrink, dan raak jy nie seesiek nie. Want jy is dink in dis elk die geval trick. as jy drink op land, is jy outomaties so half seesiek. So Weet jy hoe lekker was daai boot? So daar was nou 'n klomp kunstenaars, Karlien, ek, Dozy, Danny Smoke, Kurt natuurlik. Kurt, Dirk van der Westhuizen en ek kan nie. Elof. Nee, hy was nie daar nie. Ja. Jy mag ook Sorry, nie praat hy. nie. Sorry. Yes, wie jy. Wie my sukkel om hom haar. Hoorie, het jy Stil te hou. vir Karlien in 'n bikini gesien of nie? Nee, ongelukkig nie. Sy het die kinders daar gehad. O, So sy was okay. nogal besig met hulle, jy weet. Boring geweest. Dis wat jy eintlik Sy was sê. lekker boring. Hoorie maar nou. Dis so lekker op die boot. Almal kyk almal se shows. Want kyk, jy kan nêrens gaan nie. Jy is Ja. mos nou op die boot. Toe speel ek vir Dozy Ja. in sy band Ja. Soos in die ou dae. in die ou dae, soos Ja. waar my loopbaan begin het. Sommer net vir jy lekker. Toe speel ek dromme vir Danny Ek Smoke. het dit gesien op 'n Gitaar video. vir Dozy. Weet jy hoe lekker was dit? Het my gevoel of ek weer 'n band. Hoorie, maar die dromme ding, het jy hom net you pick up the sticks and you just go with it? Ja, ek voel ek is geroes, maar Is dit? weet jy hoe lekker was dit? Bietjie vulls gedoen as ek goed of hou jy maar by die basics, fall to the floor. Basics, maar hier en Ja. daar 'n filletjie, maar dan voel ek wag, bring hom terug, los die Okay. toms uit. Dit klink bietjie soos 'n fietsongeluk as ek nou gaan daar. Okay, ja. Jy weet mos as 'n ou fietsry en 'n ou val so seer dat jy trap in daai driehoek van die fiets. in. Ja. En dit klink so as ek 'n drum vul doen. Kan ek jou sê, jou dromme as jy vir 15 jaar nie dromme gespeel het nie en jy klim weer op die potte, dan speel jy beter as wat ek gespeel het nadat ek 15 jaar aan een gespeel het. Nee, is nie Is waar nie. Nee, dis die reine waarheid. O, oh, kom ek sê vir jou, ek lyk nie so goed. Kyk, jy het hom goed agter Ek 'n het goed drumkit gelyk. gelyk. Ja, ek het nogal goed. Yes, ek het baie geskoor daai tyd. Ja, ek ook. Jy moet nou die vrouens kom nie uitlos daar op die boot nie, hoor. Nee, ou Lisa moes dit keer. Nee, yes, ek kan dink. Want jy lyk nou nog goed met jou mallet. Gaan jy die mallet nog 'n rukkie hou of is jy Ek klaar nou met maar hom? jy het jou nou gesny, so ek moet seker myne ook nou maar afsny. Ja, laat gaan nou met hom. Okay, so van skor gepraat. Jy kan nie jou ore afhaal nie. Hoe gaan jy ons hoor? Nee, pla dit jou. Ja, ek het oorbelle aan. Nee, maar haal dit af. Dankie. Ja, maar ek het vir jou gesê moenie oorbelle aansit vandag. Dit was nie in die brief nie. Nee, Okay, okay, sit jy kan net dit- een op. Okay, fyn. Ja, jy het mos net een oor. Nee, jy kan hom afhaal. Hoor, as jy jy het so baie gepraat, introduce haar nou maar. wil. Okay, so. Die vrou met wie ek al die meeste tyd na my vrou en na my ma spandeer het, is hier vandag. Ja. Ons is in fact closer as wat ek en my vrou en ek en my ma is, omdat ek meen, ons het Japan getoer vir 2 maande, Frankryk getoer vir 2 maande. Ons was in Istanbul op honeymoon Jy moet ophou met dit. vir 4 maande. En dit is die mense, as ek by shows kom, afgesien nou van twak praat wat mense my nou vra, het ek, en ek meen, haar nuwe man sit ook nou hier, so, maar hy weet, want hy sal ook die vraag gevra. So afgesien van mense wat vir my vra, het ek gedrink die week? Is die tweede meeste vraag wat ek by enige show, manneaand, golfdag, enige plek, het daar iets tussen jou Tussen jou en Vanessa Marie gebeur? gebeur in Japan, ja. In Japan, ja. Veral Japan. So ons is nou hier om dit Die rekord reg te die stel. rekord reg te stel. Ek trust jou glad nie met hierdie nie. Jy weet dit, hè. So, Jy weet ek okay. trust, ek weet. Jy kan vir die mense dan net die waarheid. Want nou daai tyd was jy nog single. Ek nee, jy was nie single in Japan Ek wil nie. net vir jou sê, onthou jy kon nee gesê het vir die program, maar Ek nou kon. is dit te laat. Ek is nou hier, maar Rikus, dis as So gevolg sê van vir jou. my, sê vir my, het Ek is daar iets tussen jou en Naomi gebeur? Laat ons praat daaroor. Kom ons kyk, Nee. kleer dit af. Okay. Kom ons, daar skuif Henry nou sommer die kamera. Ja, skuif dit nader, kyk in my oë Ja, as ek zoom vir jou in, vertel. zoom in. Daar definitief niks tussen my en Naomi gebeur nie, maar A gentleman never a tells. gentleman never tells, en dis die ding. Hy maak hierdie grap hierdie, kus hy's in de dorings gewees. Ek kan vir jou name noem van mense wat my bel uit die dorp uit en sê hy het nou net vir almal vertel. Julle het 'n affair. Ja, want hy sê, dan vra hy mense vir hom en dan wat ek nou al 'n paar keer, hey, wat het gebeur? Het daar iets gebeur? Dan sê hy, a gentleman never tells. So kom ek vertel Ja, julle. I'm not a gentleman, so kom ek vertel julle. Dat vir so lank dat mense gedink het dat ek en jy, selfs op my troue, die naweek, Het mense jou gevra? het jy 'n post gemaak van my, jou en jou vrou. Nee? Nou sit as ek in die middel en Hammy en Chandra is langs my. Nou so, Chandra is die enigste ander persoon wat ek meer van hou as van Hammy. En mense moet kategories weet, hy het 'n ongelooflike vrou. Ek is liewer vir jou vrou, jy weet dit. Waarheid. Ek ook. Maar nou staan ons daar, nou sal Hammy nog op comment ook op die ding wat mense gaan, "Haai julle," want hy sê ook baie gelukkig, lekker om jou so gelukkig te sien, Vanessa. Hy sê nie hy elaborate hier, dis baie kripties. Hy brei nie uit nie. En nou is hy sarkasties op die comments wat hy sê, dis eintlik sy ma. Chandra is sy ma en ek en hy is Nee, getroud. ek het gesê wat almal sê nou, hoorie, baie geluk, nie geweet julle twee is saam nie, dit dit. Nou sê ek, hoorie, baie dankie vir almal se gelukwense op my en Vanessa Marie se troue. Vir die wat nie geweet het nie, dis ons dogter wat Wel, langs ons dogter wat langs ons staan. Dis ons Weet jy wat sou dogter, ek nou ja. vandag geniet? As Frikkie losdruk in jou 'n moerse klap. Hoorie, ek en dit is nou die tweede keer in my lewe wat ek vir Frikkie ontmoet. Kan jy dit eintlik glo? Dis 'n skande, Vanessa Marie. Skande. Dis 'n skande. En what a guy. Hy sal maar nie klap nie. Nee, hy sal nie. Nee, hy sal nie. Hoorie, jy het 'n goeie man. Eerstens geluk met die trou. Baie Baie geluk. dankie julle. Huh? Dankie. Nee, ons is so bly. Ons is so bly vir jou en ja, goeie man, ek het hom nou ontmoet ook. Kan sommer sien. Nee, hy's Dit 'n straal. Weskusser. Die liefde straal uit hom en Goeie uit jou. mense. So hoe dit gebeur, ek meen mense wat nou nie weet nie en ek meen dit is nou nuut hierdie. Ons gaan eintlik hierdie episode met vroeër uitbring, hoor, want jy het nou jy het getrou, dis nou die 25ste, jy het getrou die 22ste, né? ja. 22ste Februarie en die episode gaan waarskynlik nou eers in Maart maand uitgaan. Ons mag nie sê hierdie naweekie. Nie die Maar dit is nou naweek wat dit nie. is. Dit Okay, is nou cool. ja. Kom ons kyk, miskien gaan ons die episode vroeër uitsit. You never know. So daal omdat ek hom nou en ek meen ons sien mekaar eintlik maar minderig. Want ons kry genoeg van mekaar as ons saam toer. Kyk, ek Jy weet, kort 4 jaar om te recover nadat ek so met Hammy op toer was. Ek weet nie van jou nie. Sien mekaar elke 4 jaar. Sien ons mekaar en dan is ons 2 maande by mekaar. Daai. Maar hoe dit gebeur, hierdie troue, hoe dit nou so vinnig. Ja, kyk, so vinnige troue, so shotgun tipe van ding, dink almal ek is swanger, which is not the case. Maar wat gebeur het is ek verhuis Kaap toe. Na hom toe. O. En ons het van plan om eers in April te trou in die Kaap. So ons het verlede jaar November verloof geraak in Ierland by daai Ierlandse toets wat ons het ons sommer 'n bietjie Cliffs of Moher gegaan en daar het ons toe nou pleasantries uitgeruil. Maar wat mense ook nie weet nie is Frikkie het nie my net een keer, hy het nie op die knie afgegaan en goed nie. Hy het net vir my gesê, "Wel, hierdie is hoe dit nou gaan wees." Ek gaan met jou trou. En dan sal hy my aanhou vra. Hy het my soos weekliks, daagliks sal hy my vra, onthou, ja, sal jy nog met my trou? Sal jy met my trou? So hy het my al seker 100 000 keer gevra om te trou. So ek weet nie wanneer nou die een keer Ek was hoor, nie, ja. want ek het elke keer ja gesê. So Maar jy sien. ja, jy moet mos aanhou vra. Maar het jy nie geglo nie? Hy het my nie geglo nie, hy het aangehou. So was dit in Ierland So in Ierland ons verloof geraak November, toe ek ook al was. toe jy ook daar was. En Alhoewel ons het ons dit, het mekaar nie gesien nie. Nee, ons het nie, ja. nee. Okay. Ons het mekaar gefacetime toe jy in Bok, jy het my gefacetime. O, ja. Toe was ek dit was soos 2 dae na ons verloof. Ons het jou geraak. gehammy. Jy het my gehammy. Ons het al gefacetime in die nagtelike ure. Was hulle Dit dronk? was baie snaaks geweest. Dit was baie baie entertaining. Dit was my gunsteling FaceTime geweest ooit. Ek gaan sê Rassie was ook in die kamer. Nee, okay, wag, genoeg nou weer dit. So toe ons nou dit bevestig, toe sê ons ons wil dit vir onsself. Dit is 'n private ding. Ek en hy, ons privaat lewe wil ons privaat hou. Hou van dit. Maar ons dikteer dan wie weet en wie nie weet nie. En jy weet, dit is ons spesiale moments. Maar toe ons nou die troue beplan vir April, toe besef ek maar baie min van my familie gaan eintlik die Kaap sien daai tyd. Want daar dis lang naweke, dis Paasnaweek en al goed. En toe reël my vriendinne vir my going away en hulle begin toe so half sê ons gaan by hierdie huis dit doen en hier begin almal net sê hulle kom en hulle kom. En toe sê Frikkie, maar hoekom vervroeg ons nie die datum nie en ons doen sommer dan nie, ons doen weet dis nie 'n troue nie. Ek moet net gou kategories vir julle sê. Okay, ja. So daar is 'n discrepancy. So die man is nou al vir jare in 'n egskeidingsproses betrokke. Okay, hy is vervreemd van sy eksvrou. Daar is wetlike goed wat nog moet gebeur. Ons papiere wat geteken moet word. So ons het besluit ons wil dit reg doen op 'n geestelike, spirituele, hulle noem dit 'n commitment ceremony. Gewoonlik is dit wat gebeur as mense vir nog baie lank hierdie egskeiding kan nog 5 jaar vat. Maar internasionale troues, verstaan jy wat, sonder enige papierwerk. So hierdie was 'n bevestiging van my en hom. Ons liefde vir mekaar te verklaar voor God en voor ons naastes en vriende. So vir my is 'n geestelike element van 'n troue die belangrikste. Ek sê jou, 100%. Want daar's pelle vir my wat al getroud was, nê, nee, en dan gaan hulle wil hulle marriage certificate gaan kry. Dan was al administratiewe fout, dan was hulle nooit getroud my by die goodness. Ja. administrasie dan die So, government dit is eintlik maar net 'n admin ding. So if dis you 'n think about admin it. ding wat afgehandel dit word, is. maar ons sal so die dag wanneer daai man skei, is dieselfde dag wat ons dan nou die papierwerk ook Dan doen jy behartig. papierwerk, maar ek sê mos altyd die belangrikste is om voor God te trou. Baie belangriker vir my. Dit was die ultimate vir my. Wie weet was maar die coolste ding van hierdie. So, ek het nou geweet want ek en jy het gepraat 'n week voor dit, het ek en jy lekker gechat op die foon en toe sê jy vir my jy gaan trou. Obviously moers is surprised, maar daar het mense opgedaag op die dag wat nie geweet het hulle gaan trou nie. Ja. Kortbroeke, Ek sweer. kortbroek en plakkies. Ek beloof jou. Dit was 'n surprise vir die hulle het gedog is Jenny en net 'n going away, want jou invite het ook Jou gesê. invite het so gesê. Ja, maar iemand het gesê dis my going away en dan het 'n klein in hakkies gesê from single life. Maar dit kan mos nou oop wees vir interpretasie. Exactly. So mense, daar is 'n paar mense wat nogal gevang was daar, wat nogal oulik was, want die wat daar wil wees sal daar wees en die wat nie daar is nie, is nie daar nie. En dit is hoe ons gevoel het daaroor en dit was vir my baie special geweest om dit toe nou omskep en so half bietjie van 'n liefdesverklaring voor almal. Kyk, dit het hand uitgeruk. Ek sou ook net in 'n jean en 'n T-shirt dit gedoen het. Toe hoor my ontwerpervriend George daarvan. Hy sê nee, ons moet vir jou in 'n rok kry. Toe is my vriendinne nou, hulle gaan bridesmaids. Ah, toe sneeubal hierdie ding. Toe lyk soos 'n troue, maar eintlik moes dit net 'n Hoorie maar jy bevestiging het gewees het. flippin mooi gelyk. Dankie, Annie. Ek kon nie meer daai buste van jou koop Ja, nie, kyk, hoor. dis die coming out party gewees. Henry foto gou zoom in. Nee, maar die ding, ek is mos baie beskeie as dit by dit kom. Ek is nogal, ek dra toe goeders. Ek is nie baie preets. cleavage. Ja, jy sou nie af nie. Maar Dit toe is dink so. ek, weet jy wat, kom ons release hulle. Nee. Nee. Nee, dit was pragtig. Minkie sê altyd vir my ja, the fun bags. The fun bags. Whipping out the fun bags. Kyk, if you've got them, flaunt them. Nee. Ja, Danny se vrou het altyd vir my gesê, Melissa. Sy het altyd gesê, "Vanessa, haal 'n bietjie goed uit. Kom, wys ons bietjie." Sê ek, "Nee man, nee man." En toe nou op die dag besluit ek, Maar jy's gemaklik met die man aan jou sy. daar's hy. Dis wat dit is. Verskriklik. Maar toe ek jou invite kry, obviously ek kon nie by trou wees omdat ek op die boot was, maar nou toe het ek ook nie geweet dis 'n trou nie. Sien, jy sou ook verras Ek sou gewees het. ek beloof ek sou nie geweet het as hy my nie gesê het nie, want hy ek weet nie hoe het hy nou eintlik geweet sy trou nie, want hy Ek het hom gesê, want ek het geweet hy sou nie gekom het. Want hy het my gebel en toe huil hy verskriklik toe hy vir my sê julle trou. Want ek moet jou weggee. Ja. Ek weet dit is vir Jy my het die my eintlik moeilikste by die ding. aisle afgeloop. Ek weet. Henry foto. Hoor jy, ek wil net vir julle gou iets sê. Ek weet nou nie of ou al mag praat oor die volgende World Cup nie. Ja, dis daar Kyk, maar op die lappe. woord op we can straat chat. is julle gaan, Ja. Ja, hulle kan nie sonder ons Ek gaan die World ook. Cup wen nie. Maar nie saam met julle nie. Ek gaan op my eie. Hoe maak ek so? Ja. So. Ja, maar nee, maar dit moet awkward wees, ja. So ek gaan ook Australië toe. Hoorie. En dit lyk vir my of ek omtrent die hele tydperk ook gaan. So wat julle ook nie weet hier is die netbal wêreldbeker ook in Australië. Daai selfde Daai tyd. selle, nee, net voor dit. Net voor dit. So ek gaan basically dan intrek daar. Maar Ja, gaan maar jy Frikkie- gaan. So jy Weskus, dan Australië is jou volgende immigrasie. Dit is hoe dit gaan. Maar jy gaan vir Frikkie moet saam. Frikkie gaan definitief saam. Ja. Want julle gaan basies wat 2, 3 maande Wie daar gaan na ons wees. kind kyk? Nee, presies. Dis ook Frikkie. Ons sit dit daar buite. Ja. Ons is nou, kyk, hierdie gaan nou goed gaan. Dis al wat ek sê. Wel, Ja, Lisa ek weet sal dit ook. saam gaan so sy kan help met Sy die kan kind. help met die kind. Hoorie, Ons hoop sy vir kan die self ook beste. wel borsvoet ook, Lisa. Ja. Kyk, sy het ongelooflike tatas. Sy het van backs, goeie van backs. Okay, maar ja, die in Australië ding sien ek baie. Lisa is die ander vrou wat ek liewer het as As weer vir vir Rikus. Rikus. Ja, maar sy is lief vir jou, hoor. Nee, ek is Ja. baie lief vir haar. Sy love jou. Maar ek love haar ook. In elk geval. So ek hoop hulle twee, weet jy wat so great is? As Chandra en Lisa Trou. trou. Ja. Maar as hulle 'n podcast het. Nee, maar wie wat? Yes. Ek en hy het nou gesmeek al. Lisa was nou al 'n gas, maar ons wil Lisa en Sandra daar hê. Laat ons met ons vrouens 'n interview, maar sy vrou weier. Ek sal met Chandra praat. Praat met jy met haar. Ek weet hoe, maar ek ken jou vrou beter as jy, moet nie worry nie. Hoorie, om terug te kom Australië toe, ek meen die Bokke, ons weet nou nog nie of ons gaan nie, of ons Australië toe gaan nie. Ek Daar meen, sprake, ons daar het al 'n paar e-mails en goedjies Ag, gekry. Korrek. ek kan julle garandeer. Maar die Bokke kan fisies nie sonder ons Dis twee. die ding. Ons het nou al die wêreldbekers wat ons gewerk het, daar het ons gewen. Ons is die trumpkaart, verstaan jy? 100%. That's it. 100%. Want kan ek jou gou 'n stats Ja, vat maar. Sorry. O, hierdie is 'n great stat. Dis die beste stat wat daar Ooit. is van enige iemand. Ja. Nou ons het in 2019 elke wedstryd gaan kyk behalwe ons teen die All Blacks. Groepwedstryde What? wat ons verloor het. So ons het net nie daai logistically het dit nie uitgewerk nie. So ons het al die ander games gaan kyk. Ons moes een game in 'n fanpark om vir die mense te wys hoe 'n fanpark Hoe dit is. lyk. Toe kies ons daai game en toe Wragtig, toe verloor ons verloor daai hulle. game. Toe verloor okay? ons. Toe het ons in Frankryk een game nie gaan kyk nie. Ierland. Ierland Jy teen die joke. Bokke wat ons, ek beloof jou, en verder al die games gaan kyk. Ons twee het 'n 100% 100%. strike. Ons het nog nooit uit 'n stadion uitgeloop wat die Bokke verloor het nie. That includes World Cup finals. Hier My het ek friend. hoendervleis. Ek ook. Maar- Kyk hierso. Kyk hierso. Maar nou wil ek vir julle iets sê. Ag, maar nou nie konstant Ja, maar pee nou op ons nie, ag. batteries nie, hè. Volgende jaar as julle gaan, gaan julle nie 'n game nie kan kyk nie, want ons gaan al die pool games wen, obviously. Ja. En dan is dit round of 16, dan Ja, en dan quarters waarskynlik All So Blacks. julle gaan volgende jaar Tap, tap. gaan julle nie 'n game kan uitsit nie. Nee, ons gaan nie. Menende daar gaan nie 'n game wees wat julle voel julle gaan uitsit, want die Bokke gaan die een verloor. Korrek. Verstaan jy? 100%. Korrek. Julle gaan volgende jaar alles moet. So verbeel jy nou ons is volgende jaar daar en ons gaan kyk al die games en ons wen weer die. Ek meen, wie in die wêreld kan dit sê? Daai En statistiek. wie in die gooi. wêreld kan ook sê hulle is geban deur World Rugby? Ek meen, dis ook nice. Ek so bly jy bring dit op. Hy moet daai Hamilton- ding raam. Hier op die plaas is ons een groot familie. Ons gee om vir mekaar, net soos Verseker. Hulle gee om vir Ons moedertaal wat ek regtig waardeer. Verseker is baie mense se perfekte keuse. Dis hoekom my baas geen ander versekering hoef te soek nie, want hy weet Verseker staan agter ons en jou ook. Klik hier of besoek ons webwerf. Verseker jou kar, jou huis, jou besigheid, jou taal. Sien julle net so baie uit na die jagseisoen? Ek en Rieke se hande is al klam gesweet. Ons kan nie wag om haar eerste skoot te trek nie. Maar moet jy altyd met iemand anders se geweer skiet? Wel, ons het vir jou 'n oplossing. Lock and Load maak, in Engels noem hulle dit custom made gewere met proeflope en GPO teleskope, en gaan kyk net wat hulle het. Dit is nou die elite van die elite gewere en hulle maak hom vir jou na smaak. So gaan maak 'n draai by Lock and Load. Ek en hom het self elkeen 'n geweer van hulle natuurlik. Die ding is net jy gaan nog steeds bokkoors kry, maar jy gaan raak skiet. Nou maar toe. Daar het julle dit. Hulle is in Erasmus Kloof en is die vriendelikste manne wat jy ooit sal ontmoet. Hierdie jaar doen Ngiri Auto in samewerking met Tire Mart Hatfield 'n golfdag op die 22ste April 2026 ten bate van Lighthouse of Hope. So maak seker jy bespreek jou vuurbal of as jy net by 'n gaatjie jou besigheid wil bemark, maak seker jy kom in kontak met Ngiri Auto. Sien julle daar. Hamilton Wessels. Kyk, daar's 'n paar stories wat ek jou kan vertel, Rikus. Hammy maak jou ore toe. Daar's 'n paar stories wat obviously om met 'n man in 'n huis te moet verskillende huise, verskillende logistieke te moet weet. Dit leer jou om baie goed ken. Ja. En ek herhaal dat niks gebeur tussen my en Hammy nie. Ja. Asseblief, ek sal nie aan hom raak met 'n ander man se arm nie. Ja. Jy Met 'n kyk, ander man se linkerhand. Okay, maar in elk geval. En dis erg nee dat mense nie kan net waardeer ons is kan net vriende wees nie. Dis weet wat- onmoontlik. Maar weet wat is die amazing ding? Is die chemistry wat ons twee op skerm het. Dis soos wat is daai fliek van Bradley Cooper en Lady, en Lady Gaga. Almal gedink. Almal hulle het is op- gedink hulle en hulle het hulle rolle so goed vertolk en dis wat ons twee gedoen het. Maar dis omdat ons lief is vir mekaar. Dis presies Eerste keer dat dit. ons mekaar gesien het, ons is kindred spirits, ons is verstaan, ons het 'n Julle is. koneksie, Julle regtig. is. Ons lag vir mekaar se grappe en net ons dink ons is snaaks. Ons het na week 1 voor mekaar gepoep. Ek meen wys my nog 'n vriendskap. Ons wat dit het poepkompetisies gehad. Ja. Dan lê ons langs die bed en dan gaan hy en dan gaan ek en dan sê ek maar myne was langer maar syne was harder. Wie gaan hierdie battle wen? Beloof jou. Dit, en onthou ek het met 3 broers groot geword, so ek ken hierdie game het ek al gespeel. Hoor, sy kan poep hoor. Ek sê die poep en spuitpoep. Sê ek het weer. Ja, jy's 'n een mens wat nie hoef skaam te wees om poep na die spuitpoep. Maar is dit nie iets wat ons almal maar doen nie? Hoekom is dit so frowned upon ding? Ja. Hoorie, veral as jy in 'n land toer wat jou pens nie gewoond aan die kos is nie. Ek meen Japan. Die goed wat uit ons uit. Hoe was hulle? Hoe het dit geruik? Ongelooflik. Nee, hulle ruik lekker. Dis baie gesonde kos wat jy kry daar. Ruik soos water. Met so visreukie of wat? Nee, as dit nie baie hoor die Japanse kos. Laat ek dit gou vir jou sê. Sy het my nou, jy was nou al daar gewees en sy het my nou as dit nie vir haar was nie, was ek waarskynlik nou nog in Japan. Want sy het my in die aande in die bed gaan sit en taksies gekry. Ja, sy het my nou nogal, maar sy het my toe bietjie nou die ropes daar in Tokyo gaan wys waar ons moet gaan eet. Ja. Ek kan nie vir jou sê wat se ek meen hulle is groot in hoender, groot in beef. Julle het ons paddas gevreet ook. Dit was in Frankryk. Frankryk. Nee, sorry, dit was Frankryk. Ons het weerder kos in Frankryk geëet as in Japan. O, ekskuus, ja. 100%. Ons het eel gehad in normale Japanese goed. Hulle is mal oor eier. Hulle sit mos eier op hulle sushi. Alles. Ja. Ek het in gyozas. Ek mis daai deep fried dumplings. Daai goeders. Ja, ek droom van dit. Jy het daai goed gesmash. As ek 'n kans gehad het, ek het 'n gyoza winkel gesien het. Ek het 150 kilogram. Ja, ek wou nou net sê jy was 25 kilogram swaarder as wat jy nou is. Ja, dit was net in gyozas en sake. Wow. Okay, maar laat ek hierdie storie vertel in Frankryk terwyl ons nou hier is. Ons is voor die semifinal en dis nou goedjies, maak jou ore toe. Hy bel my, ons is by die stadion. Hy het nie by die huis geslaap nie. Nou worry ek oor hom. Ek wil vir Chandra sê, Chandra, weet jy waar hy is? Niemand weet waar hy is nie. Ja. Maar die aand voor die tyd het ons hom met Driekus Du Plessis, Karlien het op my rug gesit soos 'n foto daarvan. Ja. Soos 'n backpack. Ek het 'n Karlien gedra soos 'n backpack. Ja. Driekus was daar, ons het Bok was daar, flippe lekker kuier. En ek is moeg, ek is uitgemerg want ek het nou nie net gewerk vir kyk net op daai stadion. Ek het supersport ook gedoen. Ja. So wanneer hy kon rus en slaap, het ek rondgehardloop vir supersport. So ek sê voor die semifinal, ek wil gaan slaap. Nou is almal so, Vanessa, kan ons nie los met hom nie. Ek sê hierdie is nou julle probleem. Ja. Hier, ek handig hom nou oor, want dis regtig, dis soos om 'n klein toddler te hê. Ja. En ek het met Driekus gepraat en Bernard was nog daar en daar was 'n paar ander van jou pelle en almal sê moenie worry nie Vanessa, ons seker maak hy kom in die bed. Ek sê môre moet ons so laat by daai stadion wees. Hy slaap nie by die huis nie. Ek dog okay, cool, maar hy is in goeie hande. Daai volgende oggend bel almal my, waar's Hammy, hy's missing, gone. Ja. Hier, ek sal by die stadion, ek sal geklee, ek staan reg om 'n link te doen op my eie om te sê dis Vanessa Marie en Hammy is nie hier nie en ons is hier by die weet, in Japan, in Frans, ja. Hier kry ek 'n oproep van hom af. Hallo Daal. Hoe gaan dit? In good spirits. In good spirits. Happy days. Ek sê waar is jy? Ek het hier in 'n kasteel wakker geword. Ek weet nie regtig waar ek is nie. Ek gaan nou vir jou pin drop. Ek gaan nou hier op 'n trein klim en ek dink daar's 'n Uber wat vir my wag. Ek is nie 100% seker nie. Ek ken hierdie mense. Ek dink hierso, wag, hallo, ja, weet jy. Toe is hierdie man 2 ure uit Parys uit. Nee? So ek het hom gelos binne in Parys, naby die stadion waar ons bly. Hy word wakker in 'n kasteel buite die stad, saam met mense wat ek hoop hy geken het. En nou moet hy sy pad maak. Nou moet ons wag vir hom per trein. Nou weet jy, daar's soos fases en stadiums. So ek wil hierdie uitkry. Ek wil vir mense laat verstaan hoe moeilik dit is eintlik om saam met jou te operate, want jy het nie einde nie. Luister hè. Daarna toe gaan hardloop hy nog 'n 10 kilo. Maar wie is die mense toe by wie hy was? Die Nelspruit mense. Ja, die wat se naam boere? Die lemoenboere, Die Jouberts. Die Jouberts, ja. Ek het nie die kat gemaak nie, maar. In 'n kasteel. Ek het 'n foto ook van daai kasteel. Ja. Henry, bring daai foto op. In 'n kasteel wakker geword. Liewe ouer. Maar ek onthou ek het vir Kyk net gesê hulle stuur my op eie risiko. Ja. En ek het verantwoordelikheid gevat in die een oomblik wat ek my rug draai. Ja. So hulle teken 'n indemnity. En sê julle stuur my op eie risiko. Ja. Ek meen, waar kry jy nou hulle ek meen 'n ou word betaal om maar te wees. Hulle betaal vir 'n ou se drank om maar te wees. Nee, hulle doen nie. Wat verwag hulle gaan gebeur? Okay, hulle doen nie. Ons kry 'n bietjie budget en dan ek is so 'n week, 'n week as ek daar is oor my budget. Maar die een storie by die quarterfinals, All Blacks speel teen Ierland. Jy was ook by daai game. Ja. Ja. Ons het media passes. So ons kan gaan sit waar die media sit. Die Justin Marshall sit hier in commentate en hier's John de Villiers. Almal is netjies in pakke. En ek daar gaan met daai onesie bok pakkie van my op met 2 sulke six-pack biertjies. Jy mag nie eintlik drink daar binne nie en ek ruk toe nou nogal hand uit daar, want ek is bly die All Blacks wen, gil daar, vloek daar. Die volgende oggend toe kry ons 'n mail. Ek is geban vir die semifinals en die finals. Yep. Neem 'n foto van my akkreditasie. Maar ons hele groep is toe geban. Ja, Jy het gemaak dat niemand van ons weer kan teruggaan in die media box nie. Nou 'n media box is baie professioneel. Almal sit met hulle laptops, laptoppies en brilletjies, rustig. Nou imagine gou hierdie hooligan Ja, met sy one. met sy onesie, met sy bier. Gaan mal. En hoe meer ons gaan, hy sit net en kyk die game. Hy het nie 'n saak nie. Onthou gou. Hier is ons afgame. Ons is nie voorstel om op kamera te wees in hierdie game nie. En hy gee sy alles. Weet jy wat, ek het eintlik respek. Ek sien kwaad oor dit. Nee, ek het respek ek gehad wees oor. myself. Jy was jouself. Vir eens was jy jouself. Jy weet daai hele ons was 10 dae daar, 10 aande, whatever, vir die quarters, vir die Bokke en die All Blacks se quarters. Toe teen daai tyd toe is julle nou al lank daar. Ja. Toe het hy besluit nee, kan hy nie net by ons kom slaap een aand in ons hotel. Ek treat nou vir Lisa. Hy het elke aand by ons geslaap. Luister hier, daai kamer is die helfte So van die ek en area Lisa- waar ons nou Ek en sit. Lisa kon nie eers Liefde Ja. man. hom of haar nie. Hy was die hele trip saam met. Julle het nog steeds liefde. Ek meen, Hoe weet jy? ek weet, ek was daar. Want ek was daar. Ja, wat het daar pelle van my gekom en ek het toe by Mariska en my pelle Mariska en Frikkie. My beste vriendin is ook getroud met 'n Frikkie. Maar kan jy dis waar glo? jy nou getrou het, by Mariska en Frikkie se Frikkie se huis. Ja. Maar ek het toe saam met hulle gebly in Frankryk, wel in Parys, want ek wil ontsnap van hier ene. Onthou toe is my maatjie nou nie meer daar nie. Toe moes ek nou maar Toe na nou, my ja, ander maatjie. ander toe maatjies toe gaan. Maar so het ons maar maatjies oral. En dis wat lekker is van al die travels. Ons het nog steeds lekker pelle gemaak. gaan. Presies. Daar is die plekkie, daai kamer, ek kan nie vir jou sê hoe klein is die kamer. Dan ons het nie eens vir my terras nie, dan gooi Lisa vir hom, maak sy nou maar vir my 'n bedjie op die vloer met kombers en dan elke aand hier by vroegoggend dan trek hy Lisa so, Lisa, ek kry koud. Kan ek asseblief by julle kom lê? Dan kom lê hy tussen my en Lisa. As sy. Hou ek vir Lisa vas, ja. Dan hou ek vir Lisa Hy's 'n vas. skobbejak, weet jy dit? Daal, ek ken jou nou flippend goed. Ja. En maar ek ken eintlik nie jou kinderdae nie. Waar het julle groot? Het jy was Pretoria wat Wat 'n area, waar Ja. was jy? Okay, gebore in Pretoria in 'n klooster. Die Mariefond Hospitaal. Dis nou een of ander kankereenheid daar in Brooklyn. So ek's gevang deur nonne. What? 100%. What? Toe bly ons in Pretoria Noord. Was jy 'n groot baba? Was jy nog Ja, ek was 'n groot baba. Ek het my ma verwoes. Ja, ek hoor so. Dit was Sy natuurlik. was so lank. Ek het uitgestap. Ja, okay. Ek het al my eerste sin gesê toe ek uit is. Nee, ek was 'n groot baba. Toe is ek in Pretoria Noord. So my ma is het motors verkoop en enkel ouer ma op daai stadium gewees. Ek het 'n jonger boetie. Ek was aan laerskool Wonderboom gewees. Ja. En toe is ek Afrikaans hoër meisieskool Pretoria toe. So al my grootwordjare was Is Pretoria. Pretoria. Maar Pretoria Noord en dan toe het ons ook in die Moot gebly. Ja. Okay. So Ja, ek nou maak dit. oor sin, gou, ek ja. Driekus Du Plessis, Ja. Rowan Ash Ja. en Angie Oe het strate van mekaar gebly. My bliksem. What? Sê baie, nee. En Joe was ook daar, né? Somewhere. Joe Black. Ja, hy is ja, hy was ook in die mix. Ja, hy is ook. Hy is nog steeds daar. Ja. Maar toe affies toe, ek meen ek weet ek hamer, maar jy het van kleins af die netbal ding gedoen. Was dit altyd half of was jy maar net sportief geweest? Jy het alle sport gedoen? Ek het jou gewen in elke liewe sportding wat ons al ooit gedoen Ek het. sweer. Jo. Ek beloof Ja, jou. regtig. Ons het basketbal gespeel. Ek Ja. het dis nou 'n bietjie meer netbal wat ek dink, okay, kwit, ek het dan bietjie bal en goed. Sy wen my 12-0. Ja. Maar jy's ook 'n baie natuurlike atleet. Hy is, verskriklik. Dankie. Jy het die baseball gewen. Ek het die baseball Dit was gewen, baie maar goed ons het dit geweest. so 'n bietjie Ons het 'n bietjie gereg. Dit Maar was is fine. dit was Dit is staged. goed. Laat sy nie moet kaartjies kry vir die quarterfinals. Maar hy is baie goed ook. Maar ja, ek het alle sporte gedoen. I mean, ek het van sagte bal, dis waar daai baseball. Ja. Sagte bal, tennis, ek het geswem, ek was die beste spiesgooier in my jaar. Ja. Ek het interhoor deel In Affies. daar in Affies. Ja. Ek het alles, ek het selfs koor gesing, glo dit of nie. Ja. Great backup vocalist vir Jy sing mooi. ek rap beter. Ek sal nou net vir julle rap. As Asseblief, jy as moet daar rap. tyd is, Ja, ek ja, julle daar's rap. tyd. En toe ons altyd ons maak Ons tyd. maak tyd. Ons maak. So ek het klomp sporte gedoen en toe ek nou Affies toe gaan, toe is dit soos wel, jy moet nou kies, jy kan nie al die sporte meer doen nie. So ek het nog steeds, ek het in die hoërskool al hier sporte gedoen, maar ek het gespesialiseer in die netbal. Okay. Ek het 'n coach gehad wat my raak gesien het. Ek was op daai stadium laerskool het ek soos B-span, A-span. Ek was nie regtig Okay. gefeature in netbal nie. En toe ek hoërskool toe gaan, toe sê sy maar jy gaan 'n Springbok word. Ek het sulke voete gehad met sulke dun beentjies. Ek het myself Maar toe getrip. is jy nog nie so lank nie of was jy toe al Ek was het jy nog weird growth spurts gehad. So ek was altyd langer. Toe word jy mos korter. Toe word ek eers korter voor Oh, ek ek toe weer onthou dit. geskiet het. Ja, Ek onthou dit. geskiet ek. Ja. En ek het ja, so ek was baie uit proporsie uit gewees. Regtig nou nie iets om nou, het jy al gesien as 'n kameelperd pasgebore? Ek hoor jou, ja. Daar waar hy val mos so ver en dan as hy moet opstaan is Dan die sit- beentjies ja. dit was ek. En toe is jy al start af. Toe ek start daar. En toe ja, dit het my afrigter Melinda de Bruin daai tyd gesê, luister, you got this, en ons het flippend hard gewerk. Ons het ook geweet, kyk, daar was nie regtig finansies om my universiteit toe te stuur nie. So ek moes 'n beurs kry. Okay. En toe werk ek vrek hard in die netbal. En dit was netbal het was my saving grace. Maar het Appelse Mani by girls by Affies. Nee. Sy was my Protea coach. O, dit was die Protea O, dis coach waar. gewees. O. So ja, op of hoërskool toe begin netbal nou posvat. Toe speel ek vandat ek 16 is, speel ek vir S117. Daarna toe gaan ek S119. So ek het consecutively en ek dink daar's min mense wat dit kan sê. Van die ouderdom van 16 af het ek Suid-Afrika verteenwoordig tot op die ouderdom van 28. Wat? Ja. Ja. So En dit was toe het jy na dit toe gaan speel in Oorsee ook, né? In daai tyd het ek ook Aussies. oorsee gespeel, ja. Australië? Ja, ek het in Australië, ek was van die eerstes wat oorgegaan het Australië toe en ek het by die Adelaide Thunderbirds gaan speel en ek het teruggekom, ek het toe weer vir Suid-Afrika verteenwoordig en toe het ek Engeland toe gegaan en daar gaan speel. So ek het in hulle ligas gaan speel. Wat dit was amazing. Sure. Was dit lekker? En jy was betaal vir dit? Was betaal, ek weet nie, ek kan dit nou nie vergelyk nie, want jy moet bly ook daar. So jy moet eet ook daar en dit was baie duur. So ja, ek het nie baie geld teruggebring nie. Dis nou nie dat ek nou gaan Nee, miljoene maar dit was maak net het hulle nie. eintlik 'n gap jaar. Was 'n gap jaar en Ja. dit was ongelooflike ervaring want daar was die netbal professioneel. Ja. Daar kan jy sien hoor hier is struktuur, hier is planne, hier is dinge. Op daai stadium netbal was nie professioneel geweest nie en ek sal sê toe ek oor see gegaan het daai jaar 2015, né? 2013. Ja, wat 'n jaar is ons nou? Ja, ja. Ja, iewers, daar iewers. Ek dink 2013, 2014 toe ek oorgegaan het en ek het teruggekom omdat ek gegaan het en ek het vir Suid-Afrika gespeel, was ek gesien as 'n verraaier. Wow. Dit was nog nie algemeen dat die netbalspelers oorgegaan het nie. Dit was En soos toe is dit Tiaan soos al- Strauss daai tyd wat Australië toe gegaan Ja. Yes, onthou jy vir Jaco van der Westhuizen nog? Yes. Daai tyd. Dit was so half, o, maar hy speel nou oor see. Hy het ons nou verraai, Hy het ons ja. nou verraai. Ja, En dit ja, was ja. ek was daai goal. Ja. So ek het teruggekom, ek was bietjie van kant gemaak op 'n paar goedjies, bietjie gebench hier en daar om 'n voorbeeld te gemaak te word van. Maar die afrigters het vir my gefight en dit was maar meer, dit was 'n politieke ding geweest. En dit het toe net 'n bitter smaak in my mond gelos en dis hoekom ek toe weer Engeland toe was. Toe het ek teruggekom, weer vir Suid-Afrika hier en daar gespeel. Ja, ek het baie ander goed gedoen. Ek het nog aanhou swat ook mos. En ek het toe begin werk al. Ja. Ek het eers in 2018 het ek 2019 het ek retire, jaar voor COVID. Ja, en toe het ek en jy ontmoet. En dis toe ons ontmoet het. Toe is ek klaar met netbal. Kyk, Ja. glo, dis eintlik onlangs. Was Dis eintlik jy dis nie het jy so- toe nog gejol Ja. letterlik 'n jaar voor ek en jy Japan toe was, Ja. toe het jy nog gejol. Het ek gejol. Ja. My laaste game was in Durban teen Australië. No way. Ja. Ja. Toe, hoe gaan dit op netbaltoere? Word daar nogal soos wat die rugbymanne weet nie, ek gaan vat, dit word Ek weet nie gaan nou vra. Wat wil jy weet van die locker room, Sammy? Dis nie waar waar ek wil kom nie. Maar ek weet terwyl ons nou daar is. Nee, terwyl is- Drink die girls ook nogal baie op toer. Ek Nee. weet van die manne kan nogal branda vat die rugby die toere. Nee, glad nie. Inteendeel, ons het daar's afaande en dan soms maybe 'n glas wyn hè, maar dit word baie meer konservatief. O, Baie meer konservatief, ja. Maar dit is miskien wat julle moet miskien meer begin drink. Kyk hoe goed doen die Springbokke as hulle af het word daar brandewyn gedrink. As dit af is, dan kan jy mos nou doen wat jy wil. Ja. Maar nee, op toere nooit nie. Nee, dis very much frowned upon. Ek meen kyk hoe hy saam met die Springbokke gedrink nou so rukkie terug. En toe wen hulle. Kyk, en dan Hy wen is 'n hulle. Springbok drinker. Hy is 'n Springbok drinker. Nasionale klere. Maar sal jy nie 'n bietjie coaching? Ek meen ek het jou nou al 'n paar keer gesien en jy gaan baie keer na skole toe wat jy Baie. mos so half bietjie kursusse en goed aanbied. Die ding is, ek kan nie myself commit voltyds aan 'n span nie, want ek het vier ander werke wat ek doen. So Ja, my hoor, ja. tyd is beperk. So wat ek doen is, as ek tyd het, dan maak ek tyd vir coaching, want dis my passie. Yes, ja, ek love it. Ek Ek love om met weet die jy kinders te love it. werk. Ek love it om te sien hoe hulle verbeter en om kennis te deel, en ek en Appel se ma, Elise, werk ook baie saam. Ek is mal oor haar manier van coaching, so ek leer baie by haar en dan is ek so half 'n extension van wat sy ook doen. So ja, so ek hou van klinieke doen wanneer ek kans het. So ek maak tyd vir coaching, maar op die oomblik is ek dink as ek nou Weskus toe trek, sal ek bietjie meer coaching doen. Ek sal bietjie meer selektief wees oor die goed wat ek wil doen. Ek gaan nie net ja sê vir alles nie. Jy weet mos, ek het mos op 'n stadium flip en alles Nee, jy gedoen. was 100%. flippend besig. So ek gaan nou net bietjie meer selektief wees. Selektief wees, ja. Wanneer gaan jy Weskus toe? Nou. Nou einde, wel, ek gaan nie sê nou is einde Februarie. So vanaf die 1 Maart trek ek en Frikkie in ons nuwe huis in saam. Wow. Ja. Ja, dit gaan 'n lekker Gaan baie lekker lewe wees. wees. Die ouens wat daar bly sê dis nogal amazing. Ek ken dit nou nie. Ek ken dit, maar ek het nou obviously nog nooit daar gebly nie. Ek is nogal skrikkerig, want ek is 'n Pretoria meisie, ek's 'n stadsmeisie, nê. Alhoewel ek sou sê, verstaan, die plaas het my hart ook, regtig. Ek is mal oor die plaas. Maar hierdie gaan heeltemal anders wees, want dit is, ek dink daar's 2000 mense wat daar bly. Ek weet nie wat dis regtig. Langebaan, hè? Langebaan, ja. So dis 'n klein plekkie. Dis die ding wat my bietjie skrikkerig maak, is die mense. Die mense, hoor ek, is amazing. Worry oor die mense nie. Dis maar net ek is gewoond aan 'n sekere pace en om 'n sekere manier te. So ek gaan nou moet leer hoe om te kalmeer. Ek het maar dit bygesê. Jy het 120 km, 180 km/uur gelewe vandat jy 18 jaar oud is tot jy's nou 35, né? Ja. Wat jy nou? Ek is 36. 36. 36. So dit is iets tyd dat jy Dis so tyd. bietjie. Ek meen jy kan nie sê jy het nie gelewe tot nou toe nie. Kan nie sê ek het nie alles gedoen en ek het geen regrets nie. Ek het hard gelewe, hard gewerk, hard gealles. Ja, Ek jy het gaan nou regtig- gaan jy eers begin. Jy gaan nie ophou lewe nie. Jy gaan nou begin. Maar ek gaan jou bietjie meer lewe. selektief wees. Ek dink Ja, moet ek dink ook jy moet dit doen. Ek het geburn-out, hoor. Ek was twee keer hospitaal toe waar dokters vir my gesê het, jy moet nou rustig, suster, jou hart vat shots. Ek doen dit ook, vra vir my. En jy weet nie waar om op te hou nie. Jy moet maar so half beplan eerder. Jy weet, dis wat jy vir als Ek meen jaar. kyk hoe oud lyk Rikus en hy's nou 29. Ja, Maar ek jy lyk goed vir Ja, ek is 21. 28. Kyk hoe lyk hy. Grondpad gestap. So is jy Met die joke. 89 gebore. Ek's 89. Mooi. Ja. Mooi. Baie mooi. Wanneer is jou verjaarsdag nou weer? Die 2 Augustus. Jy en Lisa is ewe oud. Sy's ook 89. Sy's 'n goeie model, hoor. Is jy ook 2 Augustus? Is jy ook 89? Ja, Jy? dis 'n goeie oesjaar, Ek hoor. is 86. Dit was 'n goeie oesjaar Ek gewees. is hoor. 79. You 10 jaar. Ek het vir jou oom sê. Ja. Oh my Ja. goodness. Ek kan vir Frikkie oom sê. Wag, ek gaan nou die grappie maak wat almal maak. Solank dit net nie nee oom is nie. Hoe oud is Frikkie nou as ek mag vra? Hy is hierdie jaar 50. Sy 50 jaar. Ja, is hy my man. Wanneer is sy verjaarsdag, weet jy al? Ek weet, dis is April die 8ste. 8ste. Die partytjie is die 11de. Hoorie, my laaitie is die 7de April. Regtig? En dogtertjie 5 April. So ek het geweet ek en Frikkie het baie meer in Frikkie, gemeen. maar ek wil net vir jou so, My boetie is die jy lyk 14e. glad nie of jy 50 is. Nee. Jesus, Maar jy ek dink lyk. Frikkie moet net kom hallo sê. Wil jy nie hier kom sit Ag, nie? kom sit gou hier. Kom sit gou. Kyk, hy wil Jy kan glad net nie. jy kan regtig net kom Hoorie, sit en ek luister, weet kan van. ek hom Kom, intro? Frikkie, laat die Kan ek hom ja, intro? Frikkie, ja, intro hom gou. Frikkie, Frikkie vir 'n lang rukkie. Hy, dames en here, die mooiste man Ja, hy in is. Suid-Afrika. Hy is. What a looker. Kyk gou daar. Kyk net. Henry, is hy in die kamera shot? Is hy in, Henry? En ek Die Henry, kan mense ek jou wil net sien hoe mooi komplimenteer op jou hemp? Yes, ja. Mooi. Nice, né? is hy. Jy moet hier As jy praat, gooi maar. Ja, maar dis nice. Hoorie, so julle honeymoon, ons wil vir julle dankie sê dat julle honeymoon by ons is. Hoorie, dis baie special. Okay, so ons trek. So die honeymoon sal later gebeur. Ons het gepraat van dalk 'n Griekeland doen of something. Ja. Maar ons kyk nou, laat ons net eers die trek. Moenie troue, trek en werk in een weekie. Dit is 'n verskriklike storie, hoor. Ja. Trek alleen is al baie. Ja, die trek is nogal baie. Ja. Want dis nie net van okay, pak jou huis op en gaan nie. Daar's sekere goed wat in storage moet gaan. Daar's sekere goed wat moet Kaap toe gaan. Daar's sekere goed wat na my pa, na my boetie, na my ma. Klere alleen. Ek het mos 'n kamer vol klere. Presies, ek weet. Ja. So alles moet nou georganiseer word. Vandag kom die lorry Kaap toe. Dan is daar, môre is die lorry store toe. Dis wild. Vlieg ek terug Langebaan toe omdat ek my huis oppak om terug in die Hy moet ook in sy goed Keer vir keer, jy moet seker gaan werk ook een of ander tyd, né? Ja, dis opsioneel. Kom ons sê so, die man weet hoe om sy tyd goed te bestuur. Ja. Hy het sy eie besigheid, so hy My broer is saam met my in die besigheid, so hy kyk mooi na dinge te werk. Okay. Kan jy Hoorie. hom hoor? Ja, ons kan hom nie mooi hoor nie, nee, maar Rieke sal daai volume ek sal probeer om daai volume Hoorie, kan ek gou vir julle sê julle lyk flippend goed saam. Ja. Dankie. Regtig. Mooiste man in Suid-Afrika. Kan ek jou sê 100%. wanneer het ek jy het my gebel omtrent 6 maande terug. Toe sê jy vir my jy het iemand ontmoet. En ek sweer nou vir jou, daar was iets anders in jou stemtoon wat ek kon hoor, you're a changed person. Ja. En ek weet jy het baie gebid daaroor en jy het baie die laaste ek weet jy wou baie graag 'n man gehad het, maar dit is obviously dit was 'n challenge vir jou. Nie reg. Ek sê nou vertel. Jy was nie op die uitkyk, maar Nee. ek beloof nou vir jou ek kon hoor in jou stem there's something else. Ja. I mean, ek was hier, ek gaan in kort, en dis 'n baie interessante storie. Wil julle weet hoe het ons ontmoet of het ons tyd? Ja, vir ja, dit? graag. Gooi. Vertel. Ja, ek gaan my weer gou vertel. Jy kan inchip as jy wil. Ons kan anyway nie vir Frikkie hoor nie, so vertel jy. Hoorie, Maar my opinie het nog nooit getel nie. Dozy sê mos vir my, kan hy sing op Frikkie se verjaarsdag? Ek sê, waarvan praat jy? Hy sê maar ek sing lekker verjaar Frikkie. Ek het nie geweet dis Dozy se lied. Ag, ek sê maar Dozy, jy's genooi. Kom sing vir Frikkie. Maar anyway, ons het ontmoet toe ek was so eiewys in die sin dat op daai stadium ek wou nie 'n man gehad het nie. Ek het besluit ek is 36 jaar oud. Ek is te sterk, ek is te eie wil, gedrewe, suksesvol, whatever. Daar's nie plek Daar vir 'n is man nie 'n man in wat my gaan kom nou kom soen nie. En sonder baggage, sonder issues. Ek is nie lus vir drama nie. So ek het besluit ek gaan 'n kind op my eie hê. So ek het IVF journey begin. Waar ek besluit het ek was naby, ek was 'n maand weg van spermkies. Okay. Bismarck sê mos ek word geïnsemineer. Soos 'n Ja, stoetbal. Busy wou actually gehelp het. Hy kan dit doen. Trek hy lang handskoene aan die gat ons. Maar anyway, toe was so my mindset was ek gaan nou hierdie journey doen. My familie was aan boord. Dit was 'n lang proses wat ons oor gebid het. Ek kies dan om 'n enkel ma te wees. Daar's baie enkel ma's op buite wat dit nie kies nie. En my hart gaan uit vir hulle, maar ek het toe gekies, luister, ek gaan enkel ma. Ek het wonderlike broers en familie, almal gaan my ondersteun. 'n Maand voor die proses, toe stap ek in PE in. Ek werk by Bok Friday. Ja. Ek is een van die veldaanbieders daar, so ek roam tussen die plekke en dis 'n regstreekse uitsending. So ek kyk toe so op die TV in Ziggy's in PE. Ja. Besig die setup is daar en so hulle het nog vir Steven Kitshoff geïnterview en ek nou kyk so op en ek sien vir Stevie so sit en daar in die agtergrond sien ek die mooiste man in Suid-Afrika. Ja. Dadelik, hy vang jou oog. Maar onthou nou, hy is vergelyk met Steven Kitshoff. So ek Okay. Steven sal my vergeet vir hierdie. Ja, hy hy sal. vloek hy het deel gehad in hierdie matchmaking. Maar ek sien hom toe op die TV. So die eerste keer wat ek hierdie man gesien het was actually op 'n TV skerm. What? En nou wil ek hom soek hier in die plek. En hoe ironies is dit wat jy is die hele tyd op 'n TV-skerm. En het jy, wag ek kom sê gou, het jy al my ooit gesien op die TV voorheen? Nee. Wat is die ironie? Want Hy hulle kyk Jy het nie nie. geweet nie. want hulle het nog net SABC 1 mos in Langebaan in Langebaan. elk geval, ja. Maar hy was in Ierland vir soos 12 jaar. Hy het lank oor see gewerk. Hy het nie geweet wie ek was nie. Hy het nie 'n clue What? gehad nie. So ek sien hom op TV vir die eerste keer. Hy het obviously vir my gesien en hy wat hoe het jy gevoel toe jy my gesien? O, hy was Ja, hy het so. Wat hy het jy? so Piet nervous. gejuk. Dis maar die effek wat ek het op mense. En toe sien ek hom en ek dog toe, laat ek net gou kyk en daar's hy sit toe. En ek beloof jou, Hammer, het iets met my gebeur. Ek begin hot flashes kry. Ek dog hier gaan ek nou in premenopause in of something, maar ek het hierdie man gesien en gedink net, wow. Nou ek werk saam met die mooiste mans in die wêreld. Ja. Ja. Van rugby na Ek meen, cricket na kyk hierso, hammy, look at this, Rikus. ja. Maar ek is heeltyd in sulke, jy weet, gesprekke waar arguably die mooiste mans om my is. Niemand doen iets. En jy het nog nooit daai gevoel nog gekry nooit daai gevoel gekry Ja. vir enigiemand. Ek het al gedink miskien dit is net nie vir my nie. Ja. En toe later die aand, ek werk toe, maar nou ignoreer ek, want in my kop, jy weet waar ek is, ek wil nou gaan IVF. So in my kop breek ek die man af. Ek sê hy het weird addictions dalk. Ja, klaar, probeer jy vir jouself lieg, Lieg, ja. ja, ek lieg. Hy's gelukkig getroud met sewe kinders of hy het soos weird fetishes of, verstaan Of hy's jy? Maar gay of wat ook al. Hy's gay of hy's 5 voet 2. Want hy sit ook nog maar. Okay, ja. Of hy's gay. Daar is die ander ene. So in my kop het ek al die goeders. Ek werk klaar. Aan die einde van die aand sit ek, ek eet heel Nee, wat? Henry. Daai Dis 'n gebeur professional. elke episode, moenie worry nie. Ek sit toe die ek sit en eet aandete. Moet ek nou pause? Nee, jy pause Nee, niks nee, hier nee. nie, jy pause Sit hier nie. eet aandete, een van sy vriende wat ek nie eens geweet het sy vriende nie, kom toe na die tafel toe, vra vir my, maar as jy die meisie wat daai wêreldrekord gebreek het in die Himalayas? Ja. Ek sê ja. Hy sê, hoorie, my vriende glo my en ek wil jy nie tot ons tafel toe kom nie. Maar nou moet jy ook weet, dis 'n Vrydag aand in Siekies. Ek's doodnugter, ek het gewerk, almal is gekuier. Ek sien nou lus vir 'n dronk praatjie nie. Ek wil na my hotelkamer toe gaan, ek's gatvol, ek hou nie eens van bier. Nou kom die ou, kom haal my na die tafel toe. Hy was persistent. Ek sê dis fine. Kan toe na die tafel toe en daar sit Frikkie daar op die punt. O ja. Nou ek was so starstruck, nê. Ek kon nie vir hom kyk nie. En ek raak nie starstruck nie. Ek het op Prins Harry ontmoet. Ons het al 'n bier gedrink. Ek raak nie starstruck, maar almal sit mos ook op die toilet. En Verstaan hier jy? ewe skielik, jy kan nie na hom kyk Kan nie vir hom kyk nie, kan nie praat met hom nie. Ek sit so en praat met hierdie mense. Hy sit nou daar. Aan die einde van die aand, daar het nou, ons het nie gepraat mekaar nie. Hy het my gevra oor, hoorie, maar het jy nie uitgegaan met die ou nie? En ek sê nee, daar was 'n ou wat ek uitgegaan het voor. Hy het 'n mutual friend. Hy dink hy ken my dalk van iewers af, van 'n mutual pal. Glad nie twee en twee bymekaar sit van enigiets anders nie. En ek sê toe vir hom nee, ek is so 5 jaar terug geskei, en hy sê toe maar hy gaan ook nou deur 'n moerse egskeiding. Ek sê vir hom, luister, ek's professioneel in hierdie egskeiding situasie. So as jy enige hulp kort, kan my enige tyd kontak. En ek groet hulle en nog gat ek. Maar hy staan toe op, Hammy. En hy hou net aan opstaan. Nou is hy Hy so, gaan van hier af op. want nou het hy Hier genoeg informasie verklap. Okay, hy's nie gay nie. Hy is ook nie getroud. Hy's getroud, maar hy's vervreemd van sy vrou. En hy is ook nou langer as Paasnaweek, verstaan? Maar ek meen dit is Alles wat ek in my kop opgedink en nou weet ek nog nie van die fetish nie, maar Alles ek kan wat nou jy sê gedink het hy nie is nie, is hy toe. hy het nie weird fetishes nie. Ek kan dit nou al sê. Wel, hy hou van lang vrouens. Ek meen dis een van sy fetishes, ja. Anyway. En toe staan ek op en ek groet en ek gee hom 'n drukkie, maar dit is butterflies en dis alles, dit sing in my ore tuit amper, nee. Maar ek gaan nou nie ingaan hierop nie, want ek het mos nou 'n plan. Ek is met my eie. Geen glad nie praat van toe ek opgestaan het nie. Fine. Ja. So volgens almal aan die tafel het toe hy opgestaan het, het ek gegaan. Wow, maar jy is regtig lank. Maar hy sê, okay, hy Sy het sê, gesê, wag nee. Wow, jy is lank. Jazz hands, man. What a loser. What a loser. Ek het dit definitief gedoen nie. Ek was ook Ja, daar. sure, Vanessa, ja, Doen sure. dit. Anyway, toe groet ek hom en ek draai om en so op pad uit, toe stop twee meisiekinders my wat ek gecoach het wat toe nou wil 'n foto neem. En daar by die deur. Neem 'n foto, maar nou is my rug teen die van die agterkant. En ek dink ek gaan nog net een keer omdraai, net kyk of is hierdie man regtig so mooi. Het ek nou alles is verbeel in my lewe. En ek dink ek gaan net so, jy weet daai slow motion, die hare fliek flip die doen en hare net so terug. laaste kykie gee. Hier staan hy direk agter my. Dis hy by jou. So met sy foon. Kan hy my maar vra of hy my nommer mag kry? Heer, hoe great is dit? Ai. Cute, nee? Jou masjien, Frikkie. High five, Frikkie. Het jy daar toe sê jy dadelik ja, natuurlik. So gewoonlik change ek my 084 na 082 weet, ja. of ek verander 'n agterlaaste 2 digits goeie. So hier het ek wragtig my regte nommer vir die man gegee. Yeah, En maar toe jy het ons die wys. volgende dag het ons mekaar gekry vir drinks na die game weer met sy pelle. Ek het toe 'n vriendin daar ingebring. Toe En al gesoen of nog nie? Daar het ons 'n swentjie gedeel, maar dit was al. En toe gaan werk ek vir die netbal, Telkom Netballiga vir 'n week. Hy is op 'n jagtrip. Ons het mekaar toe nie gesien vir omtrent 2 weke nie, maar ons het elke dag ure, seker 6 ure gepraat mekaar op die foon. Non-stop. Ek het nie geweet, jy het nie geweet as jou foon, as jy bel op 'n mobile en hy sny uit na 2 ure. Sny hy outomaties, hy cut jou off. Dan moet jy weer bel. Hoe rude. Ons is daarom besig om ons Hoe belaglik is 6 dit? ure te praat, dan wil jy vir ons interrupt hier met ons chat. Nog nooit so naby Ek aan het al my minute opgepraat. Ons het gefacetime. Ek het gery van Durban af Kaap toe. Al die pad van Durban af tot in Graaff-Reinet het ons non-stop gepraat op die foon. Toe weet ek, hierdie ou, Nee. hy het my. You just know it. Hy het my Frikkie- sin van humor, alles. Wat ek die meeste like uit die storie is, jy jag. Ja. Okay, dankie. Dankie. So ek en gaan ons jag. Ons gaan 100% Okay, jy weet daar waar jy bly is Tali Tali. Jy ken hom mos. Ja, ek ken vir Thys baie goed. Ken jy vir Thys? Ja, Nou, ja. dis een van my groot pelle daar. Regtig? Ja. Ek ken vir Thys van 'n klein kind is. Nee, maar toe, jy sien. Shout out Thys. Sien jou Thys wat saam met ons al op 'n jag was. Ja. Hierdie is soos die manly man wat ek nog altyd, hy jag. Hy is deel van die hy speel golf nogal goed, wel. Nee. Ja. Maar hy is deel van die Nomads. Weet jy wat is die Nomads? Ja. Wat hulle volunteer so by al die Sunshine Tours en die Live Golfs en goeie, so hy waar hulle al die Nomads. Ja. Starting in die green side. En hy ry fiets. Hy's 'n ongelooflike mountain biker. Lag hy. Ek kyk eers vir hom. Okay, back in the day. Afdraande. Ja, Nee, ek het ons al saam met hom gery. Hy ons ry ook. vir my weg. Hy's baie goed. Wat doen jy nog, my skattebol? Ek vang vis. Hy vang vis. Maar my Ons het liewe marlyne bliksem. gevang Maar wat soek Desember. jy nog hierso? Ons wil net saam met Frikkie tyd spandeer. Ek het hom vir hom gaan haal en hom vir hom gebring vir julle. Ja, maar jy Ja, sien. o, beste van alles. Beste van alles. 100%. Anyway. Sorry. Beste van alles, die eerste keer in sy hele lewe wat hy in Pretoria kom, was einde verlede jaar toe hy vir my kom kuier het. Hy was nog nooit in way. Pretoria nie. Regtig, my maat. Ja, maar ek het nou gedink jy gaan sê Ja, praat. beste van alles is toe ons die marlyne gevang het. O, dit was amazing. Dit is baie belangrik. Okay, so- in Pretoria. So het jy al in die Bosveld gejag? Nee, Kom maar dan, jy gaan vir jou eerste keer saam met ons. Klaar. 100%. Hy kom nie hy sê vir my wat moet hy kom doen in Pretoria? Hy het niks verloor Jy, nie. as Nee, jy nee, Bosveld toe nee. gaan saam met Rikus. Ja, kyk as ek Jy gaan nie met dit koop nie. jy gaan nou net daar wil jag, nou ons klaar is dan. Ek jag gewoonlik of Namibië Ja, of natuurlik. Oos-Kaap. Ja, is Dis my wonderlik. Ja. En Kalahari ook seker nou Ja, dan whatever. klaar. Maar alright, ons sal 'n plan maak, dit sal vir ons lekker wees, man. Lekker. Maar sy mag nie saamkom nie. Nee, Nee, ons los Sy maar by was die huis. vanoggend weer gesê sy mag nie saam op jag toe. Ja, dit is maar dis fyn. Ek hou Was myself limits. besig op ander tye. Ek Nee, het ook kom werk. bly hier by Lisa. By Lisa kom Ja, bly. ek is so bly oor hierdie nou, want as mense nou, shame, ek het haar eintlik so jammer gekry elke keer as mense nou vra, het daar iets tussen ons gebeur, is daar iets en dan moet sy altyd die verskoning, man, Hammy is 'n getroude man. Nou kan jy ten minste sê, luister, die ek's getroud. Ja. Ja. En gelukkig Gelukkig. getroud. Baie gelukkig. Baie gelukkig. So die ding is die dag toe ek net vir jou sê, die dag Ja. toe ons ontmoet het die eerste aand, toe het ek al geweet like dit is it. I knew it. Ek weet nie Maar ons het dit vir mekaar gesê ook. die heel eerste aand. Dit was unbelievable. Dis Dit is ons het mekaar gevind. Soos waar was jy my hele lewe lank? Waar het jy weggekry? En ons mense wat nie glo in love at first Ek het sight nooit- nie, en hier sit nooit 'n daarin geglo voorbeeld van dit. Nooit. Ek Nallies was wat ook besig om te skei. ja, ons ek altyd was- was nie in 'n plek om reg te wees Ek vir gaan mekaar nie nie, meer maar trou nie. Dit was like van die kaart af. Dit En was look at this. Never Sy show. ever again. Hier sit ek nou minder as 'n jaar So later. as ons vir Frikkie, omdat hy bietjie ver van die mikrofoon af is, jy het bietjie huiswerk. As mense nie kan hoor wat hy sê nie, gaan jy dit onderskrif insit wat hy nou gesê. Dankie. Henry, verdien bietjie jou geld, Henry. Maar ek sal laat Hammy die onderskrif tik wat hy sê. Ja, jy het nou begin vloek alles. Weskus aksent. Hoe doen jy dit met 'n Weskus aksent? Ja, sulke kappietjies oral. Op die A's en die E's en die O's. Elke keer het 'n kappie. Julle weet ek gaan begin ek. Ja, Maar jy het al ge Ek het al gek, ek het in die Kaap gebly. Ja, maar dit was 'n fake ek. Ja, maar ek wou Ja, sê, maar hoe meer wyn ek drink, hoe meer ek. ek het jou op 'n tyd gevra kom jy nie van die Kaap af, want jy het geëk. Ander ding, toe Nallies is met my boetie getroud. Ja. En sy het vir my gesê dit was love at first sight toe sy my boetie eers keer gesien het. Toe sê ek Nallies is Nou, verstaan nie so iets verstaan nie so iets nie. Ja. Ek het geskop haar teen, ek het vir gesê jy was net so klein bietjie lus by die broek. Verstaan jy? Daar is nie 'n ander manier. Ek hoor jou. Ek glo dit nie. Hier, want dan was ek al love at first sight. 12,000 keer. Hoorie, ek wil net ook vra, hoekom het dit vir julle twee? Ekskuus ek gaap hoor, maar ek meen boring. Bliksem. nee, ek het 'n verskriklike boottrip agter. Ja. Vertel ons nog een keer jy was op die boot. Want Hoe weet Hoor jy jy, Rikus was luister, op 'n boot? voor die tyd Henry sit jy in. Elke keer as Rikus sê hy was op die boot met almal drink. Ja. Het jy Mense geweet- gaan in Het hulle jy chops geweet gewees. ek was in Perth saam met Driekus en vyf manne en Driekus het nie geweet nie. Ja, hy het hom nog nooit gesien. Ja, nog nooit in sy lewe. Hoekom het dit julle so lank gevat om vir my op hierdie program te kry? Nee. Moes ek eers gaan trou Kan hè? ek jou sê wat is die ek meen ons moes gespaar het vir seisoen 2 om sterker te wees as dis oor die Nee, Driekus Du Plessis. Weet jy hoe sterk begin hierdie seisoen? Jay, almal het ons gespaar. Beloof jou, so wat ons gedoen Tog het, ek's nommer 1 in jou hart. Yes, Nee, nee, jy een in my is- hart en dan nommer 2 in seisoen. ons moes Ja. dis waar wat hy sê, ons moes seisoen 2 moes. Ah, jy was heel eerste op die lys. Weet jy het mense het my begin vra. Man, mense moet get. Dan is dit so is hou Raai, kan ek jou haat hulle jou. Ons het sterk begin, dis Driekus soos hy nou sê. Ja. Ja. Raai wie's volgende week na jou. Jane, Nee. Ja, hy is die week daarna. Ja. Nelson Mandela. Donald Trump. Donald Trump is hier volgende Nelson week. en Donald is vol. Daai is unbelievable. Die Dalai Lama. Hoorie, daar kan ek vir jou sê en ek het dit nou die dag in 'n boodskap, wat daai Facebook boodskap om jou gelukkig te sien, maak my moer gelukkig. Dankie. Ja, jy is al En saam met hierdie my is- deur donker Nee, water. my vriend, ek ken al jou stories. Ek ken ons het al hard oopgemaak, ek en jy. Gehuil. Gehuil op mekaar se skouers. Ek meen ek het tot al oopgemaak oor jy wat op my verneek het, Rikus. Ja. Maar jy Dis moet nie ook lekker. oor dit kom, man. Maar Hammy het baie perspektief vir my gegee en ek weet almal sê hy's 'n clown en hy's 'n joker en whatever, maar jou hart, Hammy, het 'n ek moet mooi vir jou sê, hart. jy het 'n verskriklike mooi hart en toe ek 'n skouer nodig gehad het om op te huil, toe daar nuus gebreek het en ek het nie geweet wat om te deel nie en ek kon by hom, het hy vir my perspektief gegee. 100%. En hy het vir my raad gegee en jy het my regtig weer op 'n manier, hoor nou mooi, weer laat vertrou in nie net mans nie, maar in die mens. In die Regtig. mens. Ja, ek wil vir jou dankie sê. Dit Jy's is 'n so. jy's 'n hartsmens. Ek is baie lief vir Bloody jou. wel maak Jy het huil, hoor. Vandat jy 'n hartoortplanting gehad het, het jy 'n mooi Dis nie hart. my hart. Dis die haaroorplanting waar ek worry. Haar en 'n hartoortplanting wat ek was 'n buy one get one. Kyk, jy was op 'n vark destyds. Jy is dan nou baie beter. Ja, ek het 'n vark hart Jy gehad. het 'n en haarlyn, nie wat hare kom ook van die vark af, dieselfde vark. Hoorie, ons moet klaarmaak. Okay, Daar- wil julle Dankie. nog met my praat? Love you. Frikkie, klaar lief vir jou, hoor. Dankie. En dis dag nommer 2 wat Ek ons sê doen. altyd party gaste wat ek kom weet ek gaan weer moet kom en jy's een van hulle, want daar eintlik so baie en jy gesels so maklik, maar jy het baie stories ook. So Baie. ons gaan jou tent toe aan seisoen 3 weer moet nooi. Sien Dan jy? maak ons hom weer vol. Ek wil net vir jou wys, jy het een van die langste episodes. Ons sny af op 40 minute. Maar kan julle nie kat tussen Nee, ons gaan nie. Kat niks. Ai, ja. So Nee, die ding ek bly dink net jy het so. nou die rekord, die langste een is Driekus en ja. dan jy. Ja. Regtig. En ek het nog eers al die stories vertel van hom nie. Dankie So ons tog. moet terugkom. En Rikus, ons het eers van jou gepraat hè. Ja, maar hy vertel dit sommer self. Nee, maar, Dis 'n grappie, dis 'n grap. Moet ek en jy nie 'n bietjie praat oor wat ons praat oor Kimberley en wat daar gebeur het tussen my en jou? ons kan nog Hier, jy het ons al twee al in die bed gaan sit. Omdat ons te veel gedrink Frik, ek weet net sy 'n goeie vrou is sy. Sy sien ek gaan dit nie maak nie. Sy dra my kamer toe so. Ja. Sy gooi my op die bed. Toe ek wakker word, is my skoene uitgetrek. En sy En onderbroek. en sy onderbroek het nie Luister. draadklere aan nie. Jy weet mos as jy wakker word, o hel, waar is ek een? Waar is my goed? My foon op charge, Water langs die bed. water langs die bed. Amazing. Sy het baie mooi na my gekyk. Welcome to my world. Ek het deel gelag genoeg met hom. Welcome to my world. Daar love Dankie you. julle. Love you too. Dit was Sien julle lekker. seisoen 3. Seisoen 3. Lekker. Dankie Frikkie. Dan is volgende ons week. dan hopelik is ons drie. Ja, van daai. Julle moet maar duim vashou en bid, hoor. Nee. Ja, sal ons sal. Regtig. klaar. Okay, maar kom ons kyk. Vanaand is julle En ons swanger. eerste geborene noem ons Hammy, Rikami. Rikami. Ek hou van dit. Rikami de Villiers. Nee. Harrikus. Ja, Nee, na sorry. ons vernoem, hoor. Nee, ons noem ons hom net Twak. Dan ons is die peetpaas. Twakkie. Twakkie, Twakkie, Frikkie en Twakkie. Twaksakkie. Sy boetie se naam is Sakkie. Ja, Maar my twaksakkie. liewe bliksem. En sy pa. Kan jy dit kak opmaak nie? Ons was gestraf met twee oupas, Frikkie en Sakkie. Maar my bliksem. Vir ek mense het nou glad nie gehoor wat jy sê nie, maar ja, is reg. Cheers. Baie. Dankie guys.